Lis, jammer dat ons nou eers by jou uitkom, ons weet jy het al 2 maande terug hierdie ding gedoen. Maar baie geluk, jy het nou uiteindelik een van jou doelwitte behaal. Verduidelik gou 'n bietjie watter een het jy geklim? Jy het Island Peaks en hoe dit gewerk, hoeveel jy het my nou net vertel hoe lank jy wakker moes bly en so aan. Vertel gou 'n bietjie vir ons daai storie. Ons het, yes, ek het Island Peaks klaar gemaak, Island Peaks. Ons het 1 uur die oggend begine klim, van die basecamp af het ons begine klim. En ons het deurgegaan tot die middag 1 uur se kant klaar gemaak. Die ander het by basecamp gebly. Ek het deurgegaan tot 6 ure later, tot by Dingboche. Ons het daar verder het ons oornag. Ok, uiteindelik al daai ander teëspoed wat jy gehad het, moeite werd gemaak vir jy het dit nou gedoen. Jy het nou vir my vertel, jy gaan nou die volgende een deur Pakistan doen. Sê gou 'n bietjie iets daaroor. Ja, dit is 6400 meter in Pakistan. Dit is 6400 meter. Dit is 'n 8 dae klim. Dit is 'n kort klim, maar om te qualify, om fiks te reis dat wat die peaks kan doen vir die altitude, vir Everest, dis my laaste doelwit, moet ek hierdie ene doen. Ok, so sê gou 'n bietjie meer daaroor. Jy van die begin af het jy nog eintlik, was dit eintlik jou hoofdoel, jy wil Everest klim, né? Dis my hoofdoel, yes. Ok, so en dit is definitief nog op jou langtermyn beplanning. As ek God se wil en sy grace, yes, dis wat ek wil doen. Ok, so alle voorspoed, jy sê binne die volgende paar maande wil jy een in Pakistan klim en dan hou ons jy dop van daar af. 100%. Baie Goed, dankie. Dankie hoor.